Geloof is 'n lewendige, besige, aktiewe en kragtige ding, het Martin Luther King gesê. Die bewys van saligheid is 'n veranderde lewe. Baie mense sê ek glo in Jesus, maar onthou, geloof is nie net woorde nie. Dink aan iemand wat sê hy wil 'n atleet wees. Hy ken al die oefenplan uit sy kop uit, maar hy hardloop nooit nie, eet nie gesond nie en oefen nooit in die gym nie. Sal hy ooit 'n regte atleet en 'n kampioen word? So is dit met geloof. Ware geloof verander jou. Jy dalk nie dadelik perfek nie, maar verander progressief om meer en meer soos Jesus te word. Onthou, bekering is 'n rigting verandering van jouself af na Christus toe, weg van sonde af na gehoorsaamheid toe. Jesus sê byvoorbeeld, waarom noem julle my Here, Here, en dan doen julle nie wat ek sê nie? Onthou, wanneer Jesus jou hart verander, begin jou lewe skyn, jou dade wys wie jy volg. In Matteus 5 vers 16 sê Jesus, laat julle lig so skyn voor die mense, dat hulle julle goeie werke kan sien en julle Vader wat in die hemele is, verheerlik. Onthou, die duiwel verkoop ellende in glanspapier, maar Jesus gee vervulling in genade.